Goeienaand en welkom by die Nuus om 5. Ek is Tini Stevens. Hierdie nuusbulletin word uitgesaai deur die SACCD. Deur die hoofnuus. Dit het onder die aandag gekom van die inwoners van die platteland dat daar wel 'n nuwe organisasie Brightstars op die been gebring is. Hier van ons kan in die ateljee wil ons dit wel bekend maak dat die stories wat die rondte gegaan het, was wel die waarheid gewees. Weer die hoofnuus. Daar het 'n storie rondgegaan dat daar 'n nuwe winsgewende organisasies Brightstars op die been gekom het. Inwoners wil dit nie geglo dit nie, maar hier in die ateljee maak ons dit nou bekend dat daar wel 'n nuwe nuwensgewende organisasie op die been gebring is. Dit sal die eerste een wees van sy soort. Soos ek vir julle meegedeel het dat dit wel 'n nuwensgewende organisasie is en dat dit 'n baie nuwe een is en dis die eerste van sy soort, soos wat ek reeds vir u genoem het, het hulle dringend befondsing en enige donasie nodig om hulle te help om hulle doel in die gemeenskap te bereik. En Brightstars het dringend julle se hulp nodig om net vir hulle 'n R10 in hulle bankrekening in te betaal. Dit sal opreg waardeer word sodat hulle hulle droom kan uitleef in die gemeenskap. Dit het ook onder die aandag gekom van die ouers in Zoar dat net buite die skool, toe die skool uit is, het daar 'n hele klomp kinders rondom iets gestaan en video's gevat. Dit was onseker wat dit is. Die hoof het daarop afgekom en gesien dat dit 'n mannetjie is wat van space afkom. Of dit 'n man of 'n vroulike mannetjie was, is onbekend. Die hoof het die polisie ontbloot en die polisie het die skare uitmekaar gejaag. Die polisie vra dat die ouers asseblief hulle kinders môre moet tuis hou vir die veiligheid, vir hulle eie veiligheid. Hulle is nog op soek om uit te vind waarvandaan hierdie mannetjie gekom het en dat dit nog onduidelik is of hy lewensgevaarlik kan wees. Dit en al van my kant. Tot 'n volgende keer.